Nou ek wil hê dat almal moet nou luister na my message. Al is jou ma alcoholic of 'n drug addict, sy moet nog steeds jou ma waardeer, moet jy jou ma min ag nie. Van baie kinders daar buite sien julle ma raak nie. Hoe kan jy nie wil in die straat met jou ma praat nie? Hoe kan jy skaam is vir jou eie ma en sy dan taat nie? En moet jy jou ma compare met jou vriend se ma nie? Al werk sy ma in 'n office en jou ma moet die straat nie, moet sy nog steeds jou ma liefde wys en dan nooit dat nie. Sy moet nog steeds kan breek van jou ma, moet nie skaam raak nie. Sy moet jou ma goed praat, moet haar nie swak maak nie. Ek weet dat sy het swaar groot geraak, het jy alles gehad nie, maar jou ma het gesorg dat sy kos het in jou maggie. Al moes sy honger ly, het sy nooit laat sy honger slaap nie. En toe jou pa weer gaat loop, het sy nie saam gegaan nie. Sy het jou groot gemaak, het was swaar, maar sy het nooit daarvan gepraat. Waardeer jou ma, gee haar 'n drukkie, sê is lief vir haar. Waardeer jou ma, gee haar 'n drukkie, sê is lief vir haar. Waardeer jou ma, gee haar 'n drukkie, sê is lief vir haar. Waardeer jou ma, waardeer jou ma. Waardeer jou ma, gee haar 'n drukkie, sê is lief vir haar. Waardeer jou ma, gee haar 'n drukkie, sê is lief vir haar. Waardeer jou ma, gee haar 'n drukkie, sê is lief vir haar. Waardeer jou ma, waardeer jou ma. Ja. Nou ek het groot geraak sonder 'n pa en hy was staf. Het dit gevoel ek is gekus, gevoel ek word gestraf. En wanneer my vriende praat van hulle pas, dan switch ek af. Want ek het nooit my pa gesien nie, weet jy hoe hy lyk nie. Weet jy of ek sy smile of sy hare het nie. Weet jy of ek lyk soos hom of sy maniere het nie. Hy was nooit in my lewe nie, ek is kwaad vir hom nie. As ek hom nou moet meet, sal ek hom nog 'n kans gee om reg te maak en te wys dat ek kan vir my 'n pa wees. Want ek dank die Here vir my ma en Aline wat nooit opgegee het nie, wat my nie weggegooi het nie, wat my toe gerep het met liefde van ek sa gift, wat die Here elke dag dank vir 'n kind soos die. So hoe kan ek nie so 'n ma waardeer nie? Nou ek is lief vir mami, ek is ook lief vir ouma wat gestaan het saam met mami. Julle het my groot gemaak, aan julle nie genoeg dankie. Ek waardeer julle albei, julle steek vrouens, julle is my inspirasie. Staan my altyd by, julle sal my nie afstaan nie. 5 jaar terug toe staan julle in die hof saam met my, wat vir 5 jaar sit julle in die kerk saam met my. Jo, die Here het regtig my lewe kom change. Ek waardeer my ma en ouma en Aline en die lyn. Ek waardeer my ma en ouma en Aline en die lyn. Waardeer jou ma, gee haar 'n drukkie, sê is lief vir haar. Waardeer jou ma, gee haar 'n drukkie, sê is lief vir haar. Waardeer jou ma, gee haar 'n drukkie, sê is lief vir haar. Waardeer jou ma, waardeer jou ma. Waardeer jou ma, gee haar 'n drukkie, sê is lief vir haar. Waardeer jou ma, gee haar 'n drukkie, sê is lief vir haar. Waardeer jou ma, gee haar 'n drukkie, sê is lief vir haar. Waardeer jou ma, waardeer jou ma. Waardeer jou ma, gee haar 'n drukkie, sê is lief vir haar. Waardeer jou ma, gee haar 'n drukkie, sê is lief vir haar. Waardeer jou ma, gee haar 'n drukkie, sê is lief vir haar. Waardeer jou ma, waardeer jou ma. Waardeer jou ma, gee haar 'n drukkie, sê is lief vir haar. Waardeer jou ma, gee haar 'n drukkie, sê is lief vir haar. Waardeer jou ma, gee haar 'n drukkie, sê is lief vir haar. Waardeer jou ma, waardeer jou ma. Ek wil net sê dat ek is lief vir mami. Ek waardeer vir mami. Ek weet daar was tye wat mami gehuil het en dan kom ek in die kamer, vee mami vinnig die trane af. Van mami wil hê ek moet weet die pyn wat mami deurgemaak het nie. Ek kan onthou as my vriende gepraat het van hulle paas en gebreek het van hulle paas, kon ek nie gebreek het van my pa nie, want ek ken nie vaderliefde nie, maar ek kan gebreek het van mami. So ek salute vir